Wat is bekering? Wat beteken dit? Bekering, oftewel teshuvah in Hebreeus, is 'n aksie bestaande uit drie hoofaspekte wat nie onafhanklik van mekaar kan funksioneer in die proses van bekering nie. Eerstens, erken, tweedens, bely en derdens, laat staan of hou op. En wanneer u dit doen, sal u barmhartigheid en vergifnis ontvang, genesing en herstel, oorwinning en vreugde. In die Grieks beteken sonde om die merk te mis, en in die eertydse Hebreeus beteken sonde om die pad na die huis te vernietig. Met ander woorde, u laat niks agter om weer later na terug te keer nie. Die woord van Almagtige Yahweh verklaar die volgende rakende ware opregte bekering. Spreuke 28 vers 13. Hy wat sy oortredinge bedek, sal nie voorspoedig wees nie. Maar hy wat dit bely en laat staan, sal barmhartigheid vind. Koning Dawid is 'n baie goeie voorbeeld hiervan. Geseend is hy wie sy oortreding vergewe, wie sy sonde bedek is. Geseend is die Adamiet aan wie Yahweh die ongeregtigheid nie toereken nie en in wie sy gees geen bedrog is nie. Toe ek geswyg het, het my beendere uitgeteer in my gebrul die hele dag, want u hand was dag en nag swaar op my. My murg het verander soos deur somergloed, Selah. My sonde het ek u bekend gemaak, en my ongeregtigheid het ek nie bedek nie. Ek het gesê, ek wil aan Yahweh my oortredinge bely, en u het die ongeregtigheid van my sonde vergewe, Selah. Daarom sal elke vrome u aanbid in 'n tyd as u te vinde is. Ja, by 'n oorstroming van groot waters sal hulle nie aan hom raak nie. U is 'n skuilplek vir my. U bewaar my vir benoudheid. U omring my met vrolike gesange van bevryding. Selah.